Braai naweek saam Crown National. Welkom terug met my chef Dino en Crown National. So vandag is 'n baie interessante dag want iemand het my gevra om vir Afrikaans mense te sê hoe om ordentlike ouma se boerewors te braai. Nou 'n Griek met vir Afrikaans ook te sê is 'n bietjie van 'n probleem vir my, maar ek gaan nou probeer. Okay. Die belangrikste, ek dink die enigste manier wat ek kan die beste vir jou sê, jy moet nou vir vleis dink soos jou vel. Okay? Jy moet begin op lae hitte. Maar voor dit, maak seker dat jou boerewors roomtemperatuur is. Dit is baie belangrik. Want as dit baie koud is en jy sit op die vuur, dan wat gebeur is al daai moisture gaan baie gou uittrek, gaan langer vat om te kook en dan gaan hy droog word. So dit is baie belangrik, roomtemperatuur eerste. Tweede, as jy in die son is en jy begin en jou vel is buite, jy begin om te sweet. Dis nou dieselfde ding met boerewors. En jy het daai vel buitekant en die vleis binne. So as jy op te hoë hitte begin, is soos jy begin om te sweet. En as jy te vinnig sweet, blaas uit die hele boerewors en dan kry jy daai en jy start piercing and it starts leaking out juice. En dan word dit 'n bietjie droog, you know? Dis nie wat jy wil hê nie. So soos ek altyd sê, low and slow is eintlik dieselfde met boerewors. Ons begin low and slow. So ons begin soos op 80 tot 100 grade. So dis om te begin. So met Crown National se eie ouma se boerewors wat ons vandag gebruik het, met al die speserye wat al lekker is hier binne. Ek het hier binne nou die boerewors wat op roomtemperatuur was en ingesit. So ek wil nie vir julle wil net omdraai, want ek wil ook nou wys hoe om dit om te draai sonder om te breek. So it's a bietjie pressure, dit is live, so laat sien wat gaan gebeur. So hier is ons boerewors hierso wat nou besig is. Okay. As soon as you can see, I put it across the grain, so it makes it easier just to flip it, because if it's together and to try and flip it is a bietjie harder. So ons gaan net so. Okay. Die rede wat die lid toe was, ons net om die hitte binne te hou. So you get a more constant temperature. So it opens and it keeps escaping and you're not cooking it all the way around. So now you do that and a nice little flick. There we go. I'll say, it worked out. Dan maak ons weer toe en ons los hom uit. Dit gaan so ten minste 15 tot 20 minute vat om dit te doen. Maar nou onthou, hierdie Weber is die een wat nou die hele tyd vir julle gesê wat julle kan wen. So asseblief, gaan dan na jou slaghuis naby jou. Dis deel van Crown National. Verkoop, kry so 'n bietjie van die boerewors. Dit is braai day vandag, so dis 'n goeie tyd om jou boerewors ook te kry voor dit uitgekoop is. Dan koop dit, kry in die kompetisie met Weber saam met Crown National en dan is ons daar. So dankie almal weer en ek sien julle 'n bietjie later om weer terug te kom in die kombuis. Ek sien julle later. Dankie. Braai naweek saam Crown National.